Okay, so vir die van julle wat graag wil weet, ek het so ruk terug getrek en daar's 'n paar mense wat al vir my gevra het, hoe lyk jou plek? En so ja, so kom ek vat julle gou op 'n toer. Eerstens, daar staan my bicycle. Ek moet die steering net regmaak, want daai bout daarso is lyk my gestrip of iets, maar okay, so welkom. Definitief blessed. Okay, so wat ek net hierdie is bietjie lig. So daar's my aircon fan wat die koue lug deurblaas. Sitkamer. Freedom. Daar so is my TV. Is my kombuis, skottelgoedwasser, oond, microwave. Nou wat cool is, is jy kry jou apartment met jou yskas en jou vrieskas en hy kom met die stoof en die dishwasher en hy kom met die microwave. En dan so ja, my hondjies kom binnekort. So daai is dan nou die kombuis en die sitkamer. Daar is die honde se bedjie. Daar is nog 'n bedjie vir die honde. En hier is 'n storage. Daar is nog 'n kas. Hier is my kamer. Baie wasgoed om te doen, maar dit is 4th of July naweek, so ek gaan nie nou was gedoen nie. Hier is die spaarkamer. Lekker groot. En dan net die lig aansit. Hier is my badkamer. Kyk julle, ek het plek. Ek hoef nie skuins te sit om te piepie nie. En ja. So daar is die badkamer en dis my hele apartment. So dankie julle, die van julle wat wou geweet het, nou weet julle. Okay, lekker naweek. Bye.